5 Februarie, God se wet gegee om 'n seën te wees. Haastige gehoorsaamheid bring ryke seëninge mee. Ek het my gehaas en nie getalm nie om u gebooie te onderhou. Psalm 119 vers 60. Gehoorsaamheid aan die wette van God ontwikkel in die mens 'n lieflike karakter wat in harmonie is met alles wat rein en heilig en onbevlek is. In die lewe van so 'n mens word die boodskap van die evangelie van Christus duidelik voorgestel. Die feit dat hy Christus se genade en sy karakter om van sonde te genees aanneem, stel hom in die regte verhouding tot God. Sy lewe word van ydelheid en selfsug gereinig en hy word met die liefde van God vervul. Sy daaglikse gehoorsaamheid aan die wet van God verkry vir hom 'n karakter wat vir hom die ewige lewe in die koninkryk van God verseker. In sy aardse lewe gee die Heiland ons 'n voorbeeld van die heilige lewens wat ons kan hê as ons ons dae gebruik om goed te doen aan die siele wat ons hulp nodig het. Dit is ons voorreg om bedroefdes bly te maak, lig op die te laat skyn wat in duisternis verkeer en lewe aan die sterwendes te bring. Die Here se boodskap kom tot ons. Wat staan julle hier die hele dag ledig? Werk terwyl dit dag is. Die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Elke woord wat ons spreek, elke daad wat ons doen, wat bydra tot die geluk van ander, sal ons eie geluk bewerk en ons lewens soos die lewe van Christus maak. Ons moet daaglikse pligte blymoediglik aanvaar en met blydskap verrig. Ons vernaamste plig is om so te spreek en ons so te gedra dat ons lewens al die kenmerke van die hemel sal hê. Die woord van die lewe is aan ons gegee sodat ons dit kan bestudeer en uitleef. Ons handelwyse moet stiptelik ooreenstem met die wette van die koninkryk van die hemele. Dan kan die hemel ons werk goedkeur en die talente wat ons in sy diens aanwend, sal vermenigvuldig tot die grote bruikbaarheid. Die toegewyde lewe sal uitstraal te midde van sedelike duisternis van die wêreld en sterwende siele na die waarheid van die woord lei. Deur sy gawe aan die wêreld het die Here bewys hoe gretig hy is dat ons die merktekens van ons hemelse burgerskap in ons lewens moet dra, deur elke ligstraal wat ons ontvang te laat uitstraal in goeie werke teenoor ons medermense.